Goeiemôre, jy's ingeskakel op Radio 33 hier op Aktuele Sake, saam met my Marius Bom en die legende Mike Bolhuis. Elke Woensdag vanaf 11:00 gesels ons oor relevante onderwerpe, nie net misdaad nie. En vandag is 'n interessante onderwerp en ek dink baie mense het 'n wanpersepsie van wat dit is om 'n Christen te wees. Jy weet, Christen is nie net 'n etiket wat jy kry of 'n label nie. Daar's verantwoordelikhede, daar's opdragte, hoe jy moet optree en ons almal is nou nie perfek nie, maar ons moet soveel as moontlik streef na perfektheid. Goeiemôre Mike, welkom. Baie dankie weer dat jy weer tyd in ons afstaan en jou besige skedule om vandag vir ons oor hierdie interessante onderwerp wys te kan maak. Baie dankie vir die geleentheid. Ja, Marius, kom ons begin deur eers te hoor, is daar enige spesifieke vrae wat al opgeduik het? Nee, ons het die program geadverteer en ek het toe die oggend laat weet, ek voel nie lekker nie, ons gaan nie kan uitsaai nie, weet my stem is daarmee heen. En toe het ons hom weer afgehaal, so daar was nie verskriklik lank op gewees oor hierdie spesifieke onderwerp nie. Alright, so ek gaan dan afspring deur te sê, is jy reg, Marius, ek is reg. Jy gestruikel het? Nee, ek is reg. So, jy weet, ek was nou die dag by die bespreking by ENCA TV kanaal oor We the Nation, en ek kry nie eintlik baie om te sê daar nie, want daar is soveel mense en elkeen het so 2 spreekbeurte. Maar toe ek daar weg is, toe dink ek by myself, na alles wat ek gehoor het, jy weet, do we as a nation still say and profess that we are God-fearing? Net die woord God-fearing. En toe ek daar ry, toe dink ek myself, ek moes dit eintlik opgebring het op die einde, want ek was een van die laastes wat gepraat het. And if we say we are God-fearing, ons is godvreesende land, then I don't see it. En jy sien dit nie, en ons almal wat nou luister sien dit nie. Want sien ons godvreesende mense, leiers, polisie, besigheidsmanne, die regering, munisipaliteite. Want as jy godsvreesend is, gaan jy nie die misdade pleeg wat tans in hierdie land daar is of toelaat nie. Onthou, dit gaan nie net oor misdade wat gepleeg word, dit gaan oor die toelating van misdade. In ander woorde, daar's nie zero tolerance nie. Daar's nie vrees vir God. En obviously moet die ou dan terugdink en wonder of die mense in Suid-Afrika, en ek skeer almal maar onder dieselfde kam, en jy mag dalk nie so 'n persoon wees nie, so moet dit nie persoonlik opneem nie. Maar is die vraag dan, vrees hierdie nasie en die mense in hierdie land, die regering, tot die ou op die straat, God? En dan wil ek weer eens sê, ek dink nie dis die geval nie. En dan die Christene wat beweer hulle vrees God. Hoe hanteer hulle dit in hulle daaglikse lewe en wat doen hulle daaromtrent? Want as jy God vrees, sal jy zero tolerant wees teenoor misdaad. Jy sal misdaad identifiseer, evalueer, jy sal dit in 'n manier van jou kant af ondersoek, probeer oplos, as nie autoriteite, professionele mense inkry om te help en te assisteer, om dit aan te spreek. Jy sal dit nie net daar laat nie. Ek sal bietjie later meer verduidelik oor wat die Christen kan doen rakende misdaad. So Marius en luisteraars, my grootste bekommernis is kom ons noem dit so, jou ken van God, want as jy God ken, sal jy hom vrees. Kom ons dink net aan 'n oomblik, aan net 'n paar eienskappe van God wat te moeilik is vir die brein om te verwerk. Alomteenwoordige God. Dis so suurstof, hoor. En dit is net om die aarde. God is alomteenwoordig in die heelal. Kom ons noem die grootheid van God. God se grootheid strek tot waar die begin is en daar is geen begin, en waar die einde is en daar is geen einde nie.
Ons kan nie eers, ons try nou nog meet waar sekere sterre. So, hoorie, dit is moeilik om te verwerk. That's God. Alright, die alwyse God, die God met al die kennis, insig, met al die mag en krag. Die een wat jou geskape het, die uniekheid van jou oog en jou sintuie. Dit kom nie van 'n poedeltjie modder af nie. Daar's geen manier hoe die mens ontstaan het deur 'n Big Bang. Dis vir my astronomies dat die slimste mense die mees stupidste stellings maak. Big Bang. Enigiets wat 'n Big Bang is 'n ontploffing. Dit spat uit mekaar uit. Dit is nie georganiseerd nie, dis chaos. Soos ander woorde, as jy 'n klok vat en jy haal hom uit mekaar uit met sy honderde parte en jy sit 'n cracker tussen al daai parte en jy skiet hom vir multimiljoene jare, gaan jy nooit daai klok by mekaar kry nie. Dit mos tog logies, man. Nou waar kom hierdie slim manne met evolusie en al hierdie ander goed en sê ja, dat 'n Big Bang of dit of 'n plassie modder of dit of die of daai het. Die mens wat jy vandag sien teweeg gebring, 'n by. Kyk na 'n by. Wie het die by geleer om sy heuning so te maak? Hy gaan sit op 'n blom en neem kry 'n bietjie suiker en hy maak heuning in 'n korf wat al daai hele infrastruktuur van daai korf is so perfek gebou. Jy kan die ouens, jy weet ek het nie woorde oor hoe perfek daai korf is en hoe hy werk nie. En dan praat ek nou van een insek hierso. Hoe weet die hare op jou kop om nie oor jou oë te groei en tot hier by jou ken nie? Jy het 7 verskillende as nie meer soorte vel, 'n tipe vel op jou gesig. Jou elmboog is anders, jou hakke is anders, alles in jou liggaam is uniek. Hoe is dit moontlik dat jy 'n bord kos eet en dit verander in jou liggaam? Want as jy nie eet nie, gaan jy dood. Water. Jou liggaam bestaan 90% uit water uit. En so kan ek aangaan. En dit is nog net die mens in 'n bytjie waarvan ons gepraat het. As jy kyk na blomme en na die son en die hele natuur, en ek wil nie eens praat en miskien eindig met, kom ons noem dit die brag oor grootheid van God en ons brag oor die Here hoe fenomenaal hy is, oor die vermoë van die brein. Ek meen dit is just incredible. Maar ek is seker die penny het al by almal gedrop dat God se grootsheid, se almag, se kennis, se wysheid, sy totaliteit as God is juis God, omdat daar absoluut niks en geen vir hom onmoontlik is. Dink net bietjie aan daai stelling. En dit bring teweeg 'n goeie vrees vir die God wat mag en krag het om jou te gemaak het en ook jou te verdoem indien jy hom nie eer en respekteer daarvoor nie. Is dit boelie? Is dit afpersing? Is dit gewelddadig? Is dit in enige manier verkeerd dat God dit vereis? Nee, dit is glad nie. Want hy het jou dit alles gegee en dit is tog logies. Ons gebruik so maklik die woord logies. Wat is logika? Dis logika. Dat dit wat jy gekry het, jy hanteer met respek en met liefde teenoor die wat dit vir jou gegee het. Want ons doen dit op aarde teenoor mekaar. Hoeveel te meer God wat jou alles gegee het en na jou omsien. En dit is debatteerbaar, want mense is baie vinnig om te sê, ja, maar as 'n liefdevolle God, hoe sal hy my in die hel gooi? Hy gooi jou nie in die hel nie, jy kies daai pad. Onthou, 'n ander uniekheid van God is, dat daar is 1 of 2 dinge wat hy nie kan doen nie. And that's also by choice. En dit is respekvol genoem, maar God kan jou nie forceer nie. Hy wil jou nie hê as 'n puppet nie.
You can choose him or not. And you will choose your own destination. En as jy, hier is die ironie, jy kan nou maar sê, ja, maar ek is op die aarde, maar ek wil nie die Here doen nie, ek wil my eie lewe lewe, al het hy vir my alles gegee, al het hy al hierdie goed vir my gegee, en so goed wil ek my eie lewe lewe, en ek wil nie in hom glo nie, en ek hoef nie in hom te glo nie, and then you've chosen your destination, maar hier is die probleem, die oomblik as jy daai beslissing neem, gaan jy verkeerdelik optree, jy gaan by misdade betrokke raak, jy gaan verkeerde dinge doen, jy gaan mense nalaat. Jy gaan die wêreld in sy totaliteit nalaat, wat God se eiendom is en mense om jou seermaak en benadeel. En dis wanneer jy sondig. En dit is waar sonde jou eventueel laat opeindig. Want die mens sonder God het nie 'n keuse nie. Hy gaan sondig. Dit is net die hoeveelheid kere en waar en wanneer. Mag sondig gaan hy sondig, want dit is in sy natuur. En jy weet, die slimste van die slimstes het dit al baie interessant ook al geïdentifiseer, dat dit is wat 'n mens doen. As hy op sy eie is, en nie sy skepper vereer en volg nie, raak hy betrokke by die verskriklikste en die ergste misdade waaraan jy kan dink, en groepe. En dit is oor en oral bewys. Nou die stand van ons land is so, weens die verloning van God, en daar is 'n bewys. En ongelukkig word die paar wat die Here dien, meegesleer en beïnvloed. En baie keer soveel so beïnvloed, dat hulle nie betrokke raak, om uit te staan vir die Here, en voort te gaan met evangelisasie, en om 'n verskil teweeg te bring. Hou gou aan. So dit is baie belangrik dat jy jou Christenskap voor moet uitstaan. Maar die Here leer ons ook om so strapsiekies te kan aanpas, want ons weet mos nou dit is nie die 18de eeu nie, en ons weet mos ook nou dit is nie 500 voor Christus of net 500 na Christus nie. So hy leer ons en hy onderrig ons in sy weë hoe om dinge aan te pas en hoe om dinge te doen. En is interessant dat hy juis in die Bybel noem dat ons moet wees partykeer as gentle as doves and as sly of kom ons sê as shrewd of cunning of clever as snakes. En dit is nie 'n lelike stelling nie, dit is 'n vergelyking oor hoe jy kan in verskillende omstandighede kan operate om nog steeds vir die Here uit te staan om te bereik waarvoor die Here jou geroep het. Nou ons hoofdoel op aarde is om onsself in ons verhouding met die Here reg te hou, om sodoende ons verhouding met ons naaste te kan reghou. Nou as jy nie by punt 1 kom nie, gaan jy nie punt 2 kan uitvoer nie. As jou verhouding met die Here nie reg is nie, gaan jy selfsugtig wees, jy gaan nie omgee oor jou naaste nie, of laat ek dit so stel, jy gaan nie ware liefde teenoor jou naaste kan hê nie, jy sal net van mense hou tot op 'n punt wat jy nie meer van hulle hou nie. En jy gaan selfsugtig optree in jou keuses. Jy gaan nie in ag neem ander om jou nie. So 'n ware verhouding met God het ons nou al bespreek, en 'n ware verhouding met God is die belangrikste, want dan het jy die brille op en dan maak jy ingeligte besluite. En as jy 'n ware verhouding het met die Here jou God, jou skepper, en jy hom vrees en identifiseer sy grootheid en wie hy is en wat hy is, aanhoudend in jou lewe op 'n dag en nag basis, dan beïnvloed dit alles om jou, insluitende jou liefde vir jou naaste, en vir ons wat sake hanteer en ondersoek, vir die wat jou kom sien, teenoor wie ons die sake doen, teenoor ons betrokkenheid met alles waarmee ons besig is, het sy die media, radio, en oral in kommunikasies en ondersoeke rakende veiligheid en sekerheid in Suid-Afrika. Met ander woorde, die Here God is vir ons dan so suurstof, is oral in 24/7 inneembaar en word by betrek.
met die hoop dat ons daai verskil teweeg kan bring en 'n voorbeeld kan stel. Nou die mens is faalbaar. Môre is ek die een wat 'n ander broer in Christus of suster in Christus nodig het. Vandag probeer ek wees om die hulp te wees daar vir mense. Maar mense kan met jou verskil. Mense kan vir jou kwaad raak, mense kan emosioneel raak, die mens bly die mens, ongeag sy verhouding met die Here. En dit is hoe jy daai situasies hanteer wat die uitkoms gee. As daar verskille is tussen mense wat daar is, as daar emosies is tussen mense wat daar is, as daar probleme is tussen mense in gesinne wat daar is, al daai goed is hoe jy dit hanteer onder mekaar en met mekaar, wat die bepalende faktor is met jou verhouding met die Here verder vorentoe, want dit kan dit betroebel, en jou verhouding met mense. So dit gaan alles oor mens en mens teenoor mens. Want as mens teenoor mens die regte verhoudings het, dan sal hy teenoor die natuur en die res van die wêreld wat vir hom daar geskape is, ook reg hanteer. 'n Ware Christen gaan nie die bedreigde spesies, uiltjie of diertjies verwoes nie. Die ware Christen gaan ook nie plastiek sakke uit 'n boot uitgooi in die see nie en rommel langs die pad of uit sy kar se venster gooi nie. Die ware Christen gaan water spaar. Die ware Christen gaan elektrisiteit spaar. Die ware Christen gaan alles in sy vermoë doen om met alle fisiese goed om hom reg te leef, van die natuur tot produkte wat hy koop en aankoop. Hy gaan sy besigheid reg doen. Hy gaan sy finansies reg doen. Hy gaan alles en enigiets rakende mense wat by enigiets betrokke is waarmee hy betrokke is, reg hanteer en doen. Na die beste van sy vermoë. En dit is waartoe ons moet stuur. Die probleme kom in wanneer mense vinnige, ondeurdagte, oorhaastige, emosionele beslissings neem of assumpsies maak, afleidings maak en dan dit volg met optredes. As jy jouself kan kry dat voor jy enigstens reageer, jy doodseker maak is wat die inligting is wat jy gehoor het, gesien het of gekry het, dan sê ek nou vir jou, sal jy nie val vir 'n ondeurdagte stelling nie, want dan kan jy 'n ingeligte stelling maak of antwoord gee of toetrede doen. Maar dit is omdat mense iets sien, net 'n opskrif lees en dan eenvoudige gevolgtrekking maak en die storie versprei. En ongelukkig moet ek dit dan nou sê, is dit niks anders dan as kinder en kak praat nie. And that's what it is. So jy kan nie byvoorbeeld, as daar iets na jou toe kom, dit nie net versprei of 'n reaksie gee of 'n stelling daaromtrent maak of van 'n opinie daar wegstap en dink jy's ingelig nie, tensy jy dit nie deeglik geëvalueer het, geïdentifiseer het en seker gemaak het wat dit presies sê en is. En dit sluit in enige vorm van kommunikasie en presentering teenoor mekaar. En dis waar die meeste mense moeilikheid kry met mekaar. Jy weet, ek sê altyd vir die kinders as ek by die skole praat, dis nie te sê as 'n paar kinders een kan staan en hulle praat 'n bietjie en hulle kyk heeltyd na julle, dat hulle oor julle praat, is moontlik, maar dat hulle oor julle praat en dat hulle sleg praat. Die assumpsie is wat die kinders maak, is as 'n groepie kinders praat en hulle kyk na jou, dat hulle oor jou praat. En dat hulle van jou sleg praat, dis vir my so snaaks. Of oor jou skinder. Nou dit is heel moontlik so, maar vir jou om uit te vind, het jy mos nou nodig om oor te stap en te sê, as ek sien julle kyk, is daar iets waarmee ek kan help, is daar 'n probleem, ensovoorts. En is omdat daai vorm van assumpsie, afleidings, kommunikasie baie keer
die persoon in 'n posisie plaas waar hy sommer dit aanvaar dat dit die geval is en dit veroorsaak dan 'n magdom van reaksies later, van nie toetreding, nie kommunikasie en 'n oor en weer geskinnery oor die ander. Want dan praat hierdie groepie nou weer en wys weer vinger na die ander groepie toe. So ek gebruik nou daai simpel voorbeeld en dis onder kinders. Dit gebeur by groot mense ook en dit gebeur oral. En dit is 'n groot probleem as jy net 'n afleiding maak en daarvolgens dit 'n feitelike oortuiging maak terwyl jy nie werklik waar weet waaroor dit gaan nie. Die tweede probleem is waar mense, ons het al hierdie kommunikasiegesprekke gehad, waar mense nie behoorlik kommunikeer nie. As jy nie, en ek stel voor dat julle daai projek van ons lees, kommunikasie, how to communicate, al daai goed, die laaste gesprekke op julle radio, en ook op radio, Biker radio, doen ek hierdie gesprekke oor hoe mense moet kommunikeer. As behoorlike kommunikasie in plek is, val al hierdie verkeerde dinge weg. Alles. Dan weet jy wat is feitelik. En dan reaksies op behoorlike kommunikasie is ook belangrik. En dit is hoe jy daarmee deel. Want onthou, niemand hou daarvan om te besef hy of sy is verkeerd, of hy of sy moet aanpas, of daar het nou werklik waar iets verkeerd gebeur en dit is die waarheid en wat doen jy nou daaromtrent? Nou dit is die ding, wat doen jy daaromtrent? As jy verkeerd is, jy verkeerd, dan stel jy dit reg. Maar baie mense het 'n vorm van nommer 4, arrogansie, wat nie dinge wil regstel nie en sal tot hulle blou in die gesig stry en 'n ander kant wil probeer stel. Die oomblik as emosies in enige van hierdie gesprekke wat ek nou verduidelik het, intree, dan het jy in ieder geval you lost the plot. Any emotional decision is a wrong decision. It's an emotional decision. It's not a factual decision. Jy kan nie ingeligte besluite neem as jy emosioneel is nie. Of in ieder geval uiters selde. Want jy word beweeg nie noodwendig deur inligting nie. So ou moet baie versigtig wees in kommunikasie. En dit is iets wat weggeval het in die Christen en in die menswees van vandag en in die stand van die land. Almal sê dat dit is so, dan praat almal so. It's become the narrative. Almal, of ek het dit gelees net vinnig en dis hoe dit is en dan word dit maar net eenvoudig versprei en gesê. En dan is dit daar gelaat, want daar word nie iets omtrent eintlik gedoen nie. So ware Christenskap en misdaad is iets wat hand aan hand gaan loop vorentoe en al hoe meer van jou as Christen en van ons land, of jy nou Christen is of nie, maak nie saak wat jy glo nie, wie jy is, wat se geloof, wat se groep, waar jy jouself ook al bevind, kommunikasie, professionele kommunikasie en korrekte kommunikasie, het gaan altyd die oplossing bly vorentoe. It doesn't change. Maar jy wat sê, ek is Godvreesend en ek is 'n kind van God. Dit is vir jou wat juist daai inligting het, wat hierdie van kardinale belang is en wat van jou vereis word om reg en korrek deur te voer. En soos ek gesê het, die belangrikste is jou verhouding met die Here. As jou verhouding met die Here reg is, gaan jou verhouding met jou naaste reg wees. En daarbey gesê is, toe ek vroeër genoem het ek gesê, daar's goed wat volg daarna. Is jou doel en roeping op aarde, na jy besef het, dat die Here het jou hierdie alles gegee, jy betaal nie daarvoor nie, en hy het nog steeds geweet, wat ons nie kan verstaan nie, van begin af, presies wat jy oor 'n uur gaan dink of sê, en wat jy van geboorte af gedink en gesê het. Dink bietjie daaraan, daar's niks wat God nie weet nie. Hy weet alles. En jy kan nou maar hoe daaroor stry, God het homself so geïdentifiseer, and it is in fact so. Want as jy vat net na een van die karaktereienskappe van sy krag en almag,
en dit is die skepping, dan val die ander makliker in plek om te glo. Dit is baie makliker om te glo wie God werklik waar is, as om te glo dat hy nie bestaan nie. Dit is baie moeiliker om God te probeer wegpraat, he doesn't exist, want jy moet iets in die plek van plaas. Want jy moet dan verduidelik, waar kom die boom, die plant, die aarde. Ek meen nie een van hierdie sterre slat in mekaar vas nie. Die maan val nie sommer ewe skielik nie. Verduidelik vir my swaartekrag. Ek meen, jy kan nie, as ek nou vir Marius sê, Marius, dink aan jou hondjie, dan sien hy die hondjie in sy geestesoog. Waar is daai geestesoog? Jy kan dit nie vat nie. Hoe verduidelik jy imagination? As ek vir julle sê daar buite, dink aan jou geliefde persoon in jou lewe, aan jou kind, aan iets wat jy gereeld aan dink. Verduidelik vir my daai prentjie, waar is hy? Onthou, jou brein bestaan uit bloed en vlees. Verduidelik vir my jou gees, jou siel. Verduidelik vir my die gevoel wat jy kry as jy iemand verloor het aan die dood, dat jy kan aanvoel, daai persoon leef nie, daar's iets weg uit daai persoon uit. Die persoon se gees en siel is weg. That's the person. Die persoon is nie die liggaam waar daar lê nie. That's not the person. Dit is slegs die persoon wat in daai liggaam was, wat beweeg het tussen ons. So, jy moet, as jy wil God wegredeneer, moet jy iets in plek hê daarvoor. As jy dit nie kan doen nie, it's much easier to believe that God does exist, en die Here God is daar, en hy is dit alles wat hy sê, as om dit nie te glo nie. Maar anyway, die Here sê mos, kom nou, laat ons redeneer, laat ons saam praat, al was jou sonde so skarrelaken. Ek sal jou red, ek sal jou juk dra, ek sal jou help hier op aarde. Maar die mense is rebels, en selfs Adam en Eva het dit getoon, en die mens gaan alles in sy vermoë doen, om God te vermy, want hy wil nie die knie buig nie. Hy wil in beheer wees. Die mens se grootste God is homself, sy eie selfsug. En dit is heel moontlik die grootste sonde in my opinie op aarde, selfsug. Want as jy selfsug het, dan gaan jy in elke manier wat jy aan kan dink verkeerlik optree. Want jy gaan almal om jou benadeel en net aan jouself dink. En jy weet, ons kan nou, kom ons verduidelik selfsug. As een rugby speler, almal wat nou so freak oor rugby, op die veld, net aan homself dink, en nie aan sy span nie. Wat 'n chaos is dit? As een engine part in die engine het besluit, ek gaan nou maar net my ding doen soos ek wil, gaan die engine ry. Ons is gemaak en geskape om saam te wees op aarde. Ons is nie gemaak en geskape om selfsugtig en geïsoleerd te wees nie. Dit is 'n groot probleem, hoor. Maar anyway, ons moet misdaad identifiseer deur die oog van die Here. Ons gaan dit nie kan regslaan of regskiet nie, nie in hierdie tyd nie. Dit kon miskien daai tyd gedoen gewees het, en soos ek gesê het, ons is die trapsiekie, ons is nou op 'n heel ander takkie hier vandag. Vandag kan jy nie nêrens eintlik iets oplos met oorlog nie, en ons sien dit in die wêreld. Maar dis wat die mens gaan doen, en dis die skade. Ons is nie gemaak vir oorlog nie, ons is nie gemaak vir hierdie tipe van konflik en konfrontasies nie. Maar kommunikasie het geheel en al totaal die backseat geneem, en dit veroorsaak dat mense fisies optree. Uiting gee op hulle emosies en hulle opinies, en al hulle besluite word geneem daaromtrent, eerder as om dinge behoorlik en deeglik uit te kommunikeer. En as dit was in plek in die wêreld, dan het ons niks van hierdie oorloë wat ons al gesien het en selfs baie keer beleef en ervaar in die wêreld gehad nie. And that's the raw truth. En in ons land gaan jy niks hiermee verder met geweld kan oplos nie, hoor. Dit het niks te doen met selfverdediging. Ons het dit al bespreek, as iemand in jou huis inkom
En hy wil jou vrou en jou kinders vermoor en verkragt, dan skiet jy hom en jy skiet hom dood. There's imminent danger. Jy het die volste reg, en dit is Bybels, om jouself te verdedig. Jy moet jouself beskerm teen die bose, en dit is baie keer fisies. Maar as jy gaan uitgaan en jy probeer dinge regstel in ons huidige korrupte land, deur links en regs te skiet en oorlog te verklaar, gaan jy nêrens kom nie. En dit is die ongelukkige harde waarheid. So jy moet alles in jou vermoë as Christen, as ware Christen doen, om misdaad te identifiseer, te evalueer, te probeer oplos aan jou kant, ondersoek en op te los, en misdaadvoorkoming in plek te kry. Dis wat ons as spesialistondersoekers doen. En as jy nie kan nie, moet jy betrokke raak by die wat kan. En jy moet altyd onthou, daar's niks wat die Here nie weet en nie meer kan help nie. As jy 'n waterlek het, die Here is 'n plammer ook. En as jy 'n fisiese probleem het in jou liggaam, is die Here die een wat jou kan genees. En as jy emosionele en verstandelike probleme het, kan jy vra. Die Here ken wiskunde. En die Here ken oplossings in elke veld waaraan jy kan dink, en dit sluit in ook misdaad. Die Here is die beste speurder. Die Here is die beste president. Die Here God is die beste in alles en vir alles. So ken die Here jou God in al jou weë. Salomo het nie gesê, ken hom in sekere weë nie. Ken hom in al jou weë. Die Here is die lig vir jou voet, die lamp vir jou pad. Ek meen, wat moet die Here meer doen, as wat hy in sy woord absoluut reeds duidelik vir ons gegee het, hoe om alles daagliks aan te pak? Jy gaan nie iets in die Bybel kan kry wat iets nie aanspreek nie. So die wêreld het aangepas, daar's verskriklike tegnologie, daar's verskriklike cybercrime, daar's AI, dinge raak al hoe meer elektronies en digitaal. Die Here weet dit. Hy het dit geweet from kingdom come, as ek dit so kan sê, want daar's nie 'n begin of 'n einde nie. En ons moet besef wie die Here is. En ons kan net eers probeer om ons koppe om te kry oor hoe almagtig, hoe groot, wat is sy size, wat kan hy doen, en. Dan kan ons 'n idee kry van that is really nothing too big for him, or that he doesn't understand, of het nie antwoorde voor nie. En dit is die begin van die aanspreek van misdaad. Want die Here sal jou lei, en jou die vermoë en die krag, en die wysheid en die insig en die mag, en die voorspoed gee, om dit te kan aanspreek. En ek bid dit vir julle almal in Jesus naam. Hoorie my vriend Marius, ek dink dit was redelik om soveel as moontlik te kon genoem het in hierdie halfuurtjie. Ja. Maar ons kan dit altyd verder vat as ons vrae en inligting kry, wat aangespreek moet word. Ek weet nie of daar nog iets is wat jy wil sê nie. Nee, wil ek maar net weer noem dat al ons gesprekke altyd opgeneem word, en hulle kan dit aan julle kan kry by jou organisasie of by Radio 33. Alright julle, ons is daar buite, ons dink aan julle, ons bid vir julle, ons weet dit gaan sleg. Ons weet die ekonomie is, kan ek dit maar plat Afrikaans sê, is in sy moeren. Ons weet hierdie land val met rasseskrede, ons dra kennis van die korrupsie, julle weet dit, ons doen alles in ons vermoë om 'n verskil te maak, ons moet dit maar saam doen. Onthou net, vir die wat in Christus glo, ons is op pad hemel toe. Sterkte en alles wat mooi is. Dankie Mark, ons gesels weer. Ek dink dit was 'n fantastiese gesprek, bydra deur Mike Bolhuis, en ek was eintlik van my kant af was ek eintlik half totaal en al uit die veld uitgeslaan. Jy weet wat dit wat ek weet van Mike Bolhuis, en ek is nie hier om enigstens om te diskrediteer nie. Ek is ook hier om die Here se naam in oneer te bring nie. Ek het
baie wederwysige respek vir my medebroers en susters in die een liggaam van Christus. Dis die Bybel, dit wat die Bybel ons mos leer. Ons moet ons is deel van die een liggaam van Christus en ja, die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie die neus nie en as een lid lei ons almal saam. So ek is nie hier om enige van my medebroers of susters te diskrediteer nie. As ek op hulle trap ek op ons geloof en bring ek die Here se naam in oneer. Dit is nie waaroor alles gaan nie. Ek was dit wat ek weet van Mike Bolhuis, ek was absoluut uit die veld uit geslaan. Ek dink hy het met persoonlik my siening met baie wysheid gepraat en absoluut uitgegaan om ons Vader in die hemel te verheerlik deur deur die skepping en die see en alles daar in die land en alles op die hemel, alles daarbo. Hy is nie skaam om te staan in dit wat hy glo nie en ek het die wêreldse respek vir hom daardeur verkry. Ek was absoluut uit die veld uit geslaan want ek ken Mike Bolhuis as 'n tipe van 'n bombastiese persoon wat nie op sy mond, hy's nie op sy mond geval nie en hoe kan ek sê, hy is nie skaam om te vloek in die openbaar en op televisies en daai tipe goeters nie, al noem hy aan die een kant homself dat hy 'n Christen is, 'n erfgenaam, 'n nakomeling, 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk, is hy een van min wat nie bang is om sy hande en voete vou te maak vir die koninkryk van God. Ek weet, mense weet waar hulle met hom staan, al maak nie saak hoe hy voor mense voorkom nie, mense weet dat hy glo in dit wat hy glo en niemand gaan hom verander rondom dit nie. Hy's 'n persoon wat baie sterk standpunt inneem in dit waarvoor hy staan en dit kan jy ook sien outomaties oorspoel in sy dag tot dag bestaan by die werk wat hy ook doen. Ons weet hy doen baie goeie werk ook hier buite en hy is een van min mense wat probeer bou en nie noodwendig afbreek nie. Maar ja, as ek die naam Mike Bolhuis hoor, sien ek net 'n eenvoudige bombastiese mens wat nie op sy mond geval is nie en wat nie skaam is om vuil taal te vloek in die openbaar of dit nou op televisie is waar hy homself ook al bevind. Dis maar sy manier hoe hy gesag afdwing en hoe dis deel van sy persoonlikheid. Ek was absoluut uit die veld uit geslaan want ek het met alle respek, ek het nie geweet dat hy in 'n pastoor verander het of in 'n dominee of dat hy geleer het daarvoor of om in die naam van die Here te praat en op te tree. Ek was absoluut uit die veld uit geslaan en ek weet net wat die Here vir ons leer in Jakobus 3:1 is dat die Here hart en duidelik in die woord sê dat nie almal van ons moet leermeester wil wees nie want ons gaan anders te beoordeel word. So dit kom met baie groot verantwoordelikheid om in die naam van die Here te praat en op te tree. Ek weet ook Deuteronomium 18 vers 20 tot 22 is die woord baie hard en duidelik. As jy in die naam van die Here praat en optree, 2 of 3 getuies staaf en bevestig dit en God het jou nie daai opdrag gegee nie, het hulle jou doodgegooi met klippe. Dit was 'n doodstrafsonde gewees. So in vandag se tyd gooi as jou nie dood met klippe nie, maar daar's vir jou genade. En net jy weet alleen of jy op die einde van die dag geroep en bemagtig is of die Here vir jou opdrag gegee het om in sy naam te spreek en op te tree en jy moet natuurlik dan ook 'n verantwoordelikheid daarvoor kan vat. En dis hoekom ek absoluut uit die veld uit geslaan is. Ek vir jou sê in vandag se lewe praat enige ou in die naam van die Here en die een is 'n groter apostel en 'n evangelis en 'n profeet en die een is weer 'n groter dominee as 'n pastoor. Die een is groter God as die ander een. Dit is absoluut skrikwekkend hoeveel mense, sangers en mense wat, hoe kan ek sê, wat in posisies is van mag, hoeveel van hulle daai gesag, autoriteit en daai platforms kry en hoe hulle eie siening en opinies rondom Christendom en rondom dit wat die Here sê en dit wat die Here doen en dit wat hy gaan doen en hoe hulle daarna kyk en hoe hulle dit uitleef en hoe hulle op die einde van die dag, maak nie saak of hulle dit getoets het of nie met die Here nie, maar hoe hulle dit afsmeer en hoe hulle dit afsmeer aan die publiek, deur
platform soos hierdie. Wat vir my uitgestaan het, ek moet eerlikwaar sê, en dit wat ek sê ek met baie groot respek. Ek is nie hier om met 'n stok te slaan, of met klippe te gooi, of enige persoon te diskrediteer nie. Maar, as jy op die einde van die dag jouself op 'n publieke platform uitbring, en jy in die openbaar, praat en stelling inneem en dit wat jy glo, en moet jy ook die verantwoordelikheid kan vat daarvoor. Elke sport het sy besering, en jy moet kritiek ook kan vat, en jy moet kan eer en erkenning ontvang daarvoor, en dis my werk ook. Op die einde van die dag, soos ek verantwoordelikheid moet vat vir die bedieningswerk wat ek doen, en die mense wat ek bedien, so moet mense soos Mike Bolhuis dan ook verantwoordelikheid vat as hy in die naam van die Here wil praat en optree. En die oordeel, straf en vergelding natuurlik kom die Here toe volgens Hebreërs 10 vers 30-31. God het ons nie as regters oor mekaar aangestel nie, maar as ons in die naam van die Here praat en optree, moet ons weet waarvan ons praat. Veral as ons Bybel skriftuurlik wil praat, moet jy moet ten minste dit wat jy sê en dit wat jy openbaar, moet jy met God staaf en bevestig voor jy dit op 'n openbare platform uiter. Verstaan my punt as ek dit so kan sê. En vir my ook, ek is ook in die bediening geroep, bemagtig. Ek het nie gevra daarvoor nie, maar hierdie boodskap het op my pad gekom, en ek wil eerlikwaar sê dat 95% van daai hele boodskap het ek eintlik geniet, en ek het regtig, ek haal my hoed af vir Mike Bolhuis. Dit is vir my duidelik dat hy baie lief is vir die Here, dat hy 'n Christen is, dat hy nie bang is om sy mond oop te maak, en dat hy deel is van die een liggaam van Christus. Baie belangrik, ek kon dit dadelik aflei op die manier hoe hy opstaan. Hy's een in elk geval van min mense hier buite wat nie bang is om dit te doen nie. Maar die ander 5% het my dat 'n probleem opgeduik in hierdie deel van hierdie berig, of hierdie waar hy gepraat het, hierdie onderhoud wat ek nie saam mee stem nie. En hy kleer ons almagtige God in as die skepper van hemel en aarde, en weet, dit wat jy voor jou sien is nie net 'n Big Bang nie, dis die almagtige God wat sterre en planete en die son en die maan en al hierdie tipe goed geskaap het, en ons God is die Alfa, die Omega, en hy het alles geskaap, en ons het die almagtige God, die skepper van hemel en aarde, en enige persoon wat weet wil afmaak of dit net 'n klug is, of jy weet hierdie wetenskaplikes wat nie glo dat daar 'n God is nie, en dit probeer alles wetenskaplik probeer bewys, hy maak hulle stil, en hulle moet ten minste met waardevolle bydrae kan kom om dit die teenstelling te bewys van dit wat hulle sê, hoe dit ontstaan met die Big Bang en al hierdie gemors. So ek verstaan dit 100%. Waar my probleem ingekom het, is waar hy op die einde van die dag vir God inkleer as hy die almagtige God, en hy het die grootste respek vir God, en God is in beheer, en God het alles geskape, en ons moet ons geloof kan inbring ook in ons dag tot dag se bestaan, en opstaan vir al hierdie wanorde en wetteloosheid in ons land. Moet ons ook bereid wees om nie net 'n bydrae te lewer nie, maar ook 'n verskil te kan maak, wat ons ondersteun en al daai tipe goeders. Maar die God wat Mike Bolhuis ondersteun en wat hy aanbid en dien, wat natuurlik my God ook is in sy oë te fisies te klein. En hy kan alles doen. Ons God het alles en almal geskape, maar ons God is heel duidelik nie groot genoeg en sterk genoeg en bemagtig genoeg om 'n veiligheidswag van jou huis byvoorbeeld te kan wees en jou te beskerm teen enige aanvallers wat van buite af binne jou perseel en jou huis inkom om jou en jou familie, jou kinders, jou vrou te vermoor of te verkrag. En dit is waar my probleem inkom. Jy weet, die woord sê jy mag nie moord pleeg nie, en die woord sê wie gryp na die swaard sal val deur die swaard. En kom ek vertel jou iets, die Satan is nie veronderstel om in jou perseel en jou huis in te kom, nie geestelik nie en ook nie vleeslik nie. En om vir mense op die einde van die dag
te vertel dat jy het meer as genoeg reg om 'n geweer te vat en iemand wat in jou perseel in te kom dood te skiet. Dit is jou Christelike plig en dit is die wetgewing van Suid-Afrika. Jy het 'n reg om jouself te beskerm. Ek wil vandag vir jou sê, dis waar 'n halwe waarheid in beweeg. Dit is niks anderste as moord op die einde van die dag nie. En God gee nie vir ons enigstens toestemming om 'n skeppingswerk van die Here met moord, kwaad vir kwaad te vergeld nie. Om die waar sê die Here, jy moet jou vyande lief hê soos jouself, seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Oorwin die kwaad met die goeie, met die liefde. Moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Moenie kwaad vir kwaad vergeld. As jou vyand honger is, gee hom iets om te eet, en as hy dors is, gee hom iets om te drink. Deur dit te doen, maak jy hom vuurrooi van skaamte. En op die einde van die dag is jou ware vyand Satan en sy bose magte, Efesiërs 6:12 en 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Vir enige persoon, of hy wit, bruin of swart is, om in jou perseel in te kom en jou te kom vermoor of jou vrou te verkrag, wie is binne hom as jy geestelik deur God se oë na so 'n persoon kyk? Wie is binne daai persoon? Satan. En op die einde van die dag is dit Satan wat daai persoon as vesting misbruik om al sy vuil werk te doen. Dis is wat Romeine 7:20 sê, wat hy sê dat as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie, is dit nie meer jy wat dit doen nie, maar die sonde in jou wat dit deur jou doen. Dis vleeslike taal. In geestelike taal, as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie, is dit nie meer jy wat dit doen nie, maar Satan wat in jou is, wat jou liggaam eintlik misbruik as vesting om al sy vuil werk te doen. En dit is waar moord vandaan kom, in verkrachtings en betastings, molestasie, aanrandings, diefstal, verdrukking, you name it. Dit is waar dit vandaan kom. En dis wat ek kan nie hier staan en ek kan my mond hou terwyl ek sien hoe hy oop oë mense mislei en verlei, want dis waar die probleem inkom. Jy kan nie aan die een kant skree Here, Here, en jy vertel vir almal wat 'n groot God jy aanbid en dien. Hy is die skepper van hemel en aarde en jy het hoe kan ek sê, 95% van jou onderhoud is God die grootste en die beste en die mooiste en die beste nie, maar aan die ander kant, die 5% is God nie goed genoeg om eers 'n veiligheidswag van jou huis te wees en laat jy openlik mense ondersteun om 'n wapen op te tel en moord te pleeg, terwyl die Bybel sê, die 10 gebooie sê, jy mag nie moord pleeg nie. En dit wat baie belangrik is, dit is waar ons mense geleer het om die Bybel te swaai en te draai, op die einde van die dag om by ons behoeftes in te pas. En ja, wie is die vader van die leuen? Dit is Satan en sy bose koninkryk, en hy was nog altyd 'n moordenaar gewees. So ja, ons weet vandag dat ons ken die vader van die leuen, ons weet hoe hy aanval, en ek wil reguit sê vandag, waar die probleem inkom in hierdie hele gesprek, hy kan sê en hy kan glo en hy kan maak wat hy wil, maar op die einde van die dag waar die probleem inkom, die woord sê as een wat lei ons almal saam. So as hy tot 'n val kom, of hy mislei word, of hy getrap word, dan raak dit almal van ons. Verstaan, ek sal myself nooit in so 'n persoon se lewe ooit verlekker nie, maar ek kan ook nie stil bly, want dis my werk op die einde van die dag om met wyse te praat, of mense luister of nie. En op die einde van die dag moet hy besef en weet, en hy kan sy Bybel gaan oopmaak by Matteus 13 vers 40 tot 43, daar sal hy hard en duidelik sien, as hy verantwoordelik is, as hy 'n struikelblok in mense se lewens is, as hy mense laat verval in sonde, as hy verantwoordelik is daarvoor, gaan hy pa staan daarvoor, hy gaan rekenskap, daai mense se bloed gaan op sy hande wees. En dit waar ek absoluut gebots het, 'n boom word aan sy vrugte geken, 'n goeie boom kan nie slegte vrugte dra, 'n slegte boom nie goeie vrugte nie, en maak nie saak, ek weet, hulle is dag en nag in die loopgraaf, hulle is dag en nag by die kaplyn van geweld, haat en misdaad in ons land, hulle sien dit elke dag van hulle lewe, beleef hulle die absolute afvalligheid, die wanorde, wetteloosheid in ons land, hulle sien van die lelikste dinge met verkrachtings en moord en dwelms en name it, hulle is in die voorgrond van alles. Maar kom ek vertel julle iets, ek sê altyd vir mense, jy glo in die Heilige Gees, dan sê hulle ja, dan sê ek vir hulle nou, kan jy die Heilige Gees sien, dan sê hulle vir my nee Koert, dan sê ek vir hulle nou net so, kom Satan ook na jou toe. En ek kan vandag vir jou sê, 'n boom word aan sy vrugte uitken, iemand wat jou wil vermoor, of jou kom doodmaak, of jou vrou verkrag, wie is binne daai persoon? Dit is Satan.
En kom ek vertel jou iets, God sê in sy woord, ons slaan ons oop na die berge, waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp kom van Here God wat hemel en aarde geskape het. Hy sluimer nie in nie, en hy slaap nie. Die woord sê, hy sal ons beskerm, hy sal ons lewens beskerm. Dieselfde God wat in sy Bybel sê, oor die grondgebied van 'n regverdige, sal 'n goddeloos nie sy voete sit nie. Ons sal rustig slaap, misdaad sal ons nie tref nie. Hoekom? Want hulp kom net van die Here af. As jy nie kan glo wat in die Bybel staan nie, dan maak ons van God 'n leienaar, wat absoluut hoe kan ek sê, in kontras is waarvoor die Bybel staan. En as ons nie kan glo wat in die Bybel is nie, is God 'n leienaar, dan kan ons daai Bybel vat en in 'n asblik gooi, want dan is ons besig om ons tyd te mors. Ja, Satan is eer veronderstel om sy voet in jou huis te sit, nie geestelik nie, nog minder vleeslik. En dit wat belangrik is, ek weet ons word verkrag en gemolesteer en betas en vermoor en doodgemaak, of dit in dorpe, stede of plase is. Op die einde van die dag, die Bybel sê, Johannes 3:27, dat niemand sal iets op aarde kan doen, as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie, goed en sleg. God is totaal en al in beheer van alles. En op die einde van die dag, as so iets op jou pad kom, moet jy vir die Here vra, weet, hoekom het die Here dit toegelaat? Hoekom laat die Here hierdie goed toe? Want vir alles is daar 'n doel en 'n rede. Want dit is waar die probleme lê. Ons luister na mense, ons kyk na die situasies hier buite en ons glo net wat almal sê en ons klim in 'n bus sonder brieke en daar gaan ons. En ek sê vandag vir jou, die woord sê, wie gryp na die swaard sal val deur die swaard. Ons mag nie moord pleeg nie. Jesus Christus het juis gekom om die pyl en boog te breek, om vrede af te kondig, van die Eufraat af tot by die uithoeke van die aarde. Gaan kyk dit in Sagaria 9 vers 9 en 10. En dit is waar baie van ons mense mis. Die woord sê, geen wapen sal teen jou gesmee word en geen haar sal van jou kop afval, sonder die wil van ons hemelse Vader nie. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak. Dis daar vir 'n doel en 'n rede. En baie belangrik, dis tyd dat ons mense deur geestelike oë na hierdie situasie moet kyk. Dit is common sense, God kan jou nie beskerm as jy buite die riglyne bepalings van sy woord lewe nie. God kan jou nie beskerm as jy buite jou gesag autoriteit optree, of wanneer jy self onder die beskermingsvlerk van God uitbeweeg. Ek is nie hier om vir Mike Bolhuis sleg te maak. Ek het in die eerste plek nie geweet hy studeer vir pastorale kursus, of hy het 'n pastoor of 'n dominee. Ek het nie geweet, ek was absoluut uit die veld uit geslaan toe ek hoor hoe hy praat, en ek het hom net nog altyd in my lewe ek het hom anderste gesien, en ek het anders na hom gekyk. Ek was eintlik half uit die veld uit geslaan toe ek na hierdie boodskap luister, en soos ek sê, 95% daarvan kan ek regtig my hoed afhaal of hom sê dankie vir wat hy gedoen het, maar die ander 95% het hy koers verloor. Hy het absoluut in 'n rigting gestap wat hy mense mislei en verlei, en as mense na sy raad gaan luister en mense begin oor en weer doodskiet, soos hy voorstel op die einde van die dag, is al daai mense se bloed op sy hande, en dit kom met baie, baie groot verantwoordelikheid. Nooit, daar's nie een voorbeeld in die Bybel wat God vir ons toestemming gee om 'n ander mens dood te maak nie. Jy sal ook een van daai voorbeelde kry in die Bybel, vandat Jesus opgevaar het hemel toe, dat een van die apostels, Simon Petrus, Paulus, Stefanus, Filippus, een van hulle wapens gekoop het vir selfverdediging, of oorlog gaan voer het, of opstande georgestreer het, of kwaad vir geld, of mense vir selfverdediging, verstaan my punt, vir selfverdediging doodgeskiet het en daai tipe ding. Jy sal dit glad nie in die Bybel sien nie. En dit is waar ons mense dit mis. Ons dien die grootste God van hemel en aarde, wat hierdie hele wêreld in 6 dae geskaap het, die see en alles daar in die land en alles daar, die land en alles daar op die hemel, alles daarbo. Maar dit is asof dit lippetaal is. Ons glo nie in dit wat ons glo nie. En ek kan vandag vir jou sê, ja, dis duister hier, dis lelik hier buite, statistieke kan nie lieg nie, maar daar's 'n doel en 'n rede. En ons mense moet kyk na daai tipe statistieke, en ons moet vir God gaan vra, ja, ons sien hoe word ons aangeval, deur wie weet ons almal. Maar dis miskien tyd dat ons begin stil raak en vir God gaan vra, hoekom laat hy dit toe? Want daar's 'n doel en 'n rede vir alles. En ek kan vandag vir jou sê, God het nie wit broodjies nie, hy is nie aannemer van 'n persoon nie. Net omdat jy sê,
Jy's 'n Christenkind van God, beteken glad nie God sal jou kan kies nie. We must walk the talk. Ons kan nie compromise, swaai en draai in die woord van God nie. En dis hoekom dit belangrik is op die einde van die dag, daar waar die tekkie die teer tref, om na onsself te kyk, selfondersoek te gedoen. Maak nie saak hoe jy na hierdie wêreld kyk nie, maak nie saak hoe populêr jy is en op watter platform jy die geleentheid kry om jou hart uit te jou hart uit te spreek en die woorde te laat val buite. Jy moet dink voor jy praat, dink voor jy optree, want dit wat jy uitspraak, vir elke aksie wat jy uitspreek, is daar eindresultate van mense wat na jou luister. En ek praat vandag omdat ek lief is, omdat ek omgee vir ieder en elk van ons siele. Maar as ek hier praat, is jou bloed op my hande. Jesegiel 3 vers 18 tot 21, Jeremia 1 vers 17, 1 Timoteus 5 vers 20. Dis my werk om te praat of mense luister of nie. Die dag wanneer jy voor die Here staan en sê, Here, ek het nie geweet, gaan die Here sê, nee, soggens en saans stuur ek my profeet na jou toe. Jy wil nie geluister het nie. My liewe broer en suster, as jy 'n Christen is, as jy 'n erfgenaam, 'n nakomeling van Jesus Christus is, as jy jouself 'n Christen noem, sê die Bybel in Johannes 4 vers 23 en 24, ons moet God in gees en in waarheid aanbid. God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. As jy geestelik deur God se oë na hierdie wêreld kyk, sit ons met twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan, God in Jesus se koninkryk en Satan in die anti-kris se koninkryk. Volgens my Bybel is die ware vyand Satan. Verstaan my punt, nie God se skepingswerk nie. Die Here op die einde van die dag gaan dit oor om die lelik, jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit. Ja, op die einde van die dag gaan dit oor 'n boom word aan sy vrugte ken. As jy na 'n persoon kyk en hy vermoor en hy verkrag en hy besteel en gebruik dwelms en slaan vrouens en molesteer kinders en ontvoer kinders en hoe kan ek sê, steek plekke aan die brand en steel en is bedrog en is transito rooftogte, wie's binne so 'n persoon? Satan. Verstaan my punt, maar Jesus het nie gesê, ons moet kwaad vir geld en hierdie mense vermoor en doodmaak nie. Nee, Jesus het vir ons kom wys, dat enige sonde vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laster. Die grootste voorbeeld van bevryding is in Matteus 5 vers 1 tot 20, wat gaan oor die besetene van Gadara, wat ook nie 'n baie mooi persoon was nie, maar Jesus Christus het hom nie met rottangs geslaan, sy rug op hom gedraai en maak of hy nie bestaan nie. Jesus Christus het die boosheid uit hom uitgedryf, toe daai persoon normaal soos ieder en elk van ons is. En dit wat ons mis, ons beklei die man, ons beklei nie die bal nie. En Satan hou lekker partytjie in ons land en hy roer die pot van geweld, haat en misdaad, want hy soek doodbloed en vernietiging. Jy sien, Johannes 10:10 sê die woord, die dief kom steel, slag en uitroei. Dis die karaktereienskappe van Satan. Hy's 'n dief, hy's 'n leienaar en hy's 'n moordenaar. En as jy kyk na die lewe hier buite, as jy sien hoe wil hulle verkrag en steel en hoe hulle moord, wie's binne daai mense? Satan. En dit waar ons mense dit mis, ons kyk deur vleeslike oë, kyk ons na alles, en nie geestelike oë nie. En ons God is die grootste God, ons vertel almal wat 'n groot Christene ons is, en ons loop voor en ons sit voor in die kerk. Maar weet jy wat, as dit kom by die plekke waar dit saak maak, dan sit ons meer vertroue in ons wapens, as wat ons in daai grootste God, in daai almagtige God sit. En dit waar ons mense dit mis. God is so groot en God is die beste en God is die skepper van jou, al daai pragtige dinge. Maar daai einste God wat so massief en groot is aan die een kant, wat jy so groot maak en vir almal vertel, is te klein, is te Mickey Mouse, hy's te lig, verstaan my punt, om jou en jou gesin en familie by 'n huis te beskerm. Dit klink net nie lekker nie, verstaan, dit klink abnormaal, dit klink nie, ja, iets klink nie reg nie, verstaan my punt, en dis wat ons mense mis, en ek sê dit met baie, baie groot respek, ek is nie hier om vir Mike enigstens te diskrediteer nie, ek moet dit vandag sê, dis iets wat hy mis, en terwyl hy praat soos hy praat, is daar mense wat luister, daar's mense wat sy raad volg, en op die einde van die dag, as daai mense doen wat Mike vir hulle sê om te doen, is al daai mense se bloed op sy hande, en hy gaan rekenskap gee voor God, en dis een van die grootste redes hoekom die Here sê, nie almal van ons moet leermeester wil wees nie, wat ons gaan anderste beoordeel word. Hy kan praat en doen en sê net wat hy wil, op die einde van die dag, ek staan eerder terug en ek wees die minste,
as wat 'n mens klippe gooi, mekaar dag en nag in die publiek in die openbaar afkraak. Dis nie waaroor dit gaan hierdie nie. Op die einde van die dag, as jy op 'n platform praat openbaar, voor jy daar gaan sit, voor jy daar 'n besluit maak, moet jy weet dit wat jy nou gaan doen is in die openbaar. Almal kan daarna luister. En jy kan sê en doen wat jy wil, en op 'n einde van die dag gaan jy rekenskap gee vir dit wat jy openbaar en manier hoe jy lewe. En as jy die Bybel gecompromise, kom swaai en draai het om by jou behoeftes in te pas, gaan jy op die einde van die dag die prys betaal. Want by God is jy warm of jy koud, as jy lou is, staan jy op die grens om deur God uitgespoeg te word. En die Here het self gesê, die poort na die hemel toe is dun en smal, min mense gaan daarin, maar die poort na die verderf na die hel toe is groot en breed, en baie mense gaan daarin. Ons kan nie swaai en draai in die woord van God, en as jy dan jou besluit maak, moet jy jou hand tot op die woord van God kan sit, op die Bybel, en sê, maar ek het dit getoets met die Here, want die Bybel sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak, so dit wat uit jou mond uitspoel, moet ons met die woord kan staaf en bevestig. En ja, ons is deel van die een liggaam van Christus, en God gaan nie een kant vir jou daar by jou huis iets sê, wat jy moet sê, en wat jy moet doen, en aan die ander kant sê hy weer vir my iets anders te nie, want dan God se gees praat nie uit twee monde uit nie, en dis waar ek bots, dit is nie waar ek saamstem, wat Mike Bolhuis sê nie, en outomaties wat doen hy bring ons God se naam in oneer, hy bring ons geloof in oneer, en vir baie mense is hy 'n struikelblok wat hy vir jou die verkeerde rigting aandui. En op die einde van die dag, wie was nog altyd 'n moordenaar? Satan in sy bose koninkryk. En dit wat hy soek moord, en hy soek dood, en ons moet die 10 gebooie gehoorsaam. Dis die fondament, riglyn en kompas van die Christen geloof. Ons kan nie die Here soos 'n buffettafel gryp en vat wat ons pas nie. Verstaan my, ons moet die 10 gebooie ten volle kan getrou gehoorsaam. Dis die fondament van die Christen geloof. So ja, dis my werk om te praat of mense luister of nie. En op die einde van die dag, dit wat ek doen ek uit liefde uit, nie om te diskrediteer nie. Ons almal is natuurlik kinders van die Here, ons steek ons hande op, maar dit gaan ook oor die diepere geestelike vlakke, en op die einde van die dag, as ek nie praat nie, is jou bloed op my hande, en dis my werk om te praat, as ook in die geestelike leierskap wat ek vat, en die bedieningswerk wat ek vir die Here doen. Hierdie gaan nie oor om enige persoon te diskrediteer, of met klippe te gooi, of met stokke te slaan nie, maar as jy in die openbaar wil praat, moet jy kritiek ook kan aanvaar, jy moet ook eer en erkenning kan ontvang, en van my kant af ook, dit wat ek hier sê, so waar daar God in die hemel is, vat ek volle verantwoordelikheid, en daar's nie geweer teen niemand se kop om te aanvaar wat ek vandag sê nie, maar dit wat uit my mond uit kom, kan jy maar gaan toets. As jy opreg God se stem kan hoor in jou gees en jou hart, jy is deel van die een liggaam van Christus, kan jy maar toets wat uit my mond uit gekom het, want so waar God in die hemel is, vat ek volle verantwoordelikheid. En ja, as ek mense mislei, as ek hulle verlei, of hulle op 'n dwaalspoor plaas, of 'n struikelblok vir hulle is, kan ek my plek in die koninkryk van God verloor, en dit gaan nie gebeur nie. Ek het baie respek vir die Here, baie lief vir die Here, my lewe is uitverkoop vir die Here, en dis my werk om te praat, of mense luister of nie. So ja, dis my terugvoering, dis hoe ek voel daaroor, die Here het dit op my hart kom lê, dit wat jy nou ontvang, as jy dit hoor, weet maar, so waar God in die hemel is, ek het volle toestemming, en God se seën en vrug is oor hierdie boodskap wat ek nou uitgestuur het, en ons moet mekaar kan bou, ons moet mekaar kan optel, en dit gaan nie oor hoe jy val nie, is hoe jy opstaan op die einde van die dag. Ons moet mekaar met wysheid, insig, kennis en krag kan bedien, en ons moet kan glo dit wat ons glo, dis waar geloof inkom, en weer eens sê ek vandag, evalueer alles in gees, nie in vlees nie, dis vir God verskriklik belangrik. Ek dank julle vir die voorreg om my bydra te lewe rondom hierdie saak, en ja, daar's baie skrifte wat ek kan gee om dit te staaf en te bevestig. Ja, op die einde van die dag staan 'n mens terug. Jesus Christus kon op soveel maniere, toe Johannes die Doper se kop afgekap het jy nie gehoor hoe hy al sy navolgers, al sy mense wat hom gevolg het, opgeroep het, nou gaan ons in opstand, en ons gaan reg in eie hande vat, en mense doodskiet en doodmaak nie. Jy sal dit ook sien in een van die apostels, na Jesus opgevaar het, wat hulle saam opgegang het, en
mense gaan aanval het of oorlog voer het of mense doodgeskiet het vir selfverdediging. Dis waar ons mense dit mis. Baie van ons stel ons geloof en vertroue eerder in onsself en in wapens en aan oorseese mense, presidente, konings en leiers as wat ons geloof en vertroue in die Here stel. En dis maar waar die kaf van die koring geskei word, verstaan my punt, en almal van ons het 'n keuse en 'n besluit, maar soos jy 'n opinie het, so het ek ook 'n opinie, en dit wat uit my mond uitkom, kan ek vandag met die woordstaaf en bevestig. Op die einde van die dag, 2 Korintiërs 6:7, ons wapens vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen, nie die wil van die eie ek, of die wil van ander mense, of die wil van Satan nie, maar die wil van God. Mag die Here natuurlik die regter wees in die saak, mag hy oordeel, straf en vergeld, en mag die saad wat so pas in almal se gees en harte geval het, mag die Here daai saad behoed, bewaar, beskerm, kunsmis in water gooi, en mag hy die lande inoes as die saad ryp, as ek bid dit in Jesus Christus se naam. Dankie vir almal se luister, mag die Here se seën oor julle wees, groetnis, bye bye.